Goeiedag almal en dankie dat jy luister na hierdie oordenking. Gisteroggend het pastoor Tertius begin praat van hoop. Ons hoop moet in Christus wees. En ook gesê dat ons vir die volgende paar dae en vir die res van hierdie maand gaan praat van hoop. Goddelike hoop, Bybelse hoop, nie menslike hoop wat sê ek hoop nie dit gaan vandag so koud wees soos gister nie. Ag, en ek hoop dit gaan goed reën in die jaar wat kom. Jy weet daai hoop wat ons eintlik in twyfel sê ek hoop iets gaan gebeur. Maar ek wil vandag met begin wat hoop aan betref hier in Kolossense 4 vers 2 wat die woord van Here sê volhard in die gebed en waak daarin met danksegging. Jy weet, daar is so baie dinge om ons wat gebeur, wat ons hoop heeltemal vernietig, ons Bybelse hoop vernietig. Ek hoop daar sal nie vandag kragonderbrekings wees nie. Jy weet, hierdie ding wat ons hele lewens bestaan, totaal en al abnormaal word. Mense wat hulle besighede in 'n benarde situasie bevind, as gevolg van kragonderbrekings. Ag, en so kan ons aangaan. Jy weet, 'n week gelede was daar soveel opstande en verwoesting daar in Pretoria gewees en baie van die word direk daardeur geraak. En dan kom ons met hierdie menslike hoop wat sê, ag, ek hoop dinge sal beter word. Maar hier kom die woord en hy sê, waak daarin met danksegging. Ons moet waak met danksegging in die name van die Here, afgesien van enige iets wat om ons gebeur. Jy weet, dit is eintlik ons enigste begin, die enigste katalis van ons ware hoop, is daardie gedeelte wat sê, die name van God is 'n toring waarin ons kan hardloop. Kom ons kyk 'n bietjie 'n paar name, om ons hoop te katalyseer in Christus. Die woord van die Here kom en hy sê vir ons daar, dat hy is Yahweh El Shaddai, die Here God Almagtige. Is dit nie iets om op te hoop nie? Hy praat van, hy sê, ek is Yahweh Elohim, die Here jou God. Maak nie saak of jy deur vuur gaan of deur waters gaan wat jy wil oorstroom nie. Die Here sê, ek is Yahweh Elohim, die Here jou God. Ons hoop moet wees in Yahweh Azar, die Here is my helper. Wat se hoop kan ons daar uitkry as hy sê, Here, vandag wat voor lê, u is my helper. Ons moet hoop in Yahweh Gaal, wat sê die Here is jou verlosser. Yahweh Melek, die Here is jou koning. Ons moet hoop in die God wat sê, ek is Yahweh Jireh, die Here wat sal voorsien, en Yahweh Yishmael, die Here wat jou hoor. Ag, ons kan hoop in die woord van die Here wat sê, ek is Yahweh Or, die Here jou lig, of Yahweh Oz, die Here jou sterkte, Yahweh Raha, die Here jou herder. Ek is Yahweh Rohi, die Here wat jou raak sien. Ek is Yahweh Rafa, die Here wat jou genees en herstel. Hy is vir ons Yahweh Selah, die Here wat ons rots is. En ons hoop is in Yahweh Shalom, die Here ons vrede, ons volheid, ons voorspoed, ons veiligheid, ons gesondheid. En dan wil ek vandag vir jou sê, mag hy vir jou wees, Yahweh Shama. Laat jou hoop gevestig word in Yahweh Shama, ongeag enige iets wat om jou gebeur, Yahweh Shama sê, ek is daar by jou. Ek is ook vir jou, Yahweh Shama, die Here wat jou hoor. Praat met die Here, vestig jou hoop op hom, vestig jou hoop op Jesus, waarvan die woord sê, ek is Jesus, die leidsman en die volleinder van jou geloof. Dankie Here, U is ook vir ons Yahweh Manos, die Here is my toevlug. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.